Reg mense, hou vas julle hoede, want vandag se storie is, wel, dis iets heeltemal anders. Ons duik in 'n speletjie wat soos kinderspeletjies begin, maar glo my, dit eindig in absolute chaos. Dink 'n bietjie daaroor. Onthou jy wegkruipertjie toe jy 'n kind was? Daai onskuldige speletjie? Stel jou nou presies dit voor, maar die insette is lewe en dood. Dis presies die vraag wat die hart van vandag se storie is. Goed, so, kom ons spring sommer dadelik in. Hier's die situasie. Ons hoofkarakter, Franklin, het 'n massiewe groep vriende bymekaar gemaak vir wat hulle dink 'n vriendskaplike potjie wegkruipertjie is. Maar hulle weet nie Franklin het die reëls 'n bietjie aangepas nie. Die prys? 'n absoluut ongelooflike Macqueen motor. Die straf as jy gevang word? Wel, dis waar die doodmaak deel van die titel inkom. So hier is hoe eenvoudig en hoe wreed dit is. Franklin tel, almal hardloop en kruip weg. Maar hier's die kinkel. As hy jou kry, is dit nie 'n tag, you're it nie. Dit is die einde. Die laaste speler wat oorbly, ry weg in 'n droomkar. Die res? Ja, nee, hulle ry nêrens heen nie. En kyk net wie is alles hier. Dis 'n absolute malhuis van karakters wat hier bymekaar is. Jy het strokiesprentelde soos Oogie en Jack wat moet opgaan teen gruwel-ikone soos Granny en Pennywise. Dis 'n totale deurmekaarspel van goed en kwaad en elkeen dink hulle het 'n kans. Min weet hulle waarvoor hulle alself ingelaat het. Die reël self is doodeenvoudig, wat die hele ding amper erger maak. Dis 'n reguit, geen nonsens toets van oorlewing. So, terwyl Franklin tot 1000 tel, versprei hierdie onwetende deelnemers oor die hele stad, elkeen op soek na daai een perfekte wegkruipplek. Okay, so kom ons kyk hoe dit alles afspeel. Die oomblik wat Franklin begin tel, is dit absolute chaos. Almal spring in hulle karre en op hulle fietsse en jaag in alle rigtings. Elkeen is oortuig hulle het die beste strategie. En natuurlik Jack met sy groot ego mik reg uit vir die lughawe. Hy en sy broer Oogie dink hulle is vreeslik slim, bo op die dak waar niemand kan bykom nie. Sy arrogansie is amper tasbaar. Ja, ons sal sien hoe dit vir hom uitspeel. Intussen het ons vir Shiva. Hy's vinnig en selfversekerd en hy kry vir hom 'n lekker hoë oprit. Hy is hier om te bewys hy is nie sommer net 'n kind nie en sy selfvertroue is deur die dak. Motu, aan die ander kant, hy is nie so selfverseker nie. Hy is peer paniek. Hy voel iets is nie heeltemal reg nie en hy vlug na 'n verlate konstruksieterrein, hopend dat hy tussen die staal en beton kan verdwyn. En dan, jotte, dan staar Choo Choo Charlie. Sy groot plan? Dit val plat nog voordat dit eers begin het. Hy kom by 'n gebou, die deur is gesluit. So wat doen hy? Hy staan maar net in 'n hoekie en hoop vir die beste. Briljante strategie daai. En 1000. Franklin is klaar getel. Hy gryp sy wapens, klim op daai ongelooflike Tron motorfiets en die jag begin nou verregtig. Die hele stad is nou sy persoonlike speelveld en elke wegkruiper is 'n teiken. En hierdie gee ons 'n voelvlug aansig van die hele speelbord. Dis Franklin se trefferlys. Ons kan presies sien waar elkeen se strategie hulle geneem het, van die middestad se wokkekrabbers tot die platte land. Hulle is almal op die kaart. Franklin mors geen tyd nie. Sy eerste stop, daai nabygeleë geslote gebou. En wie staan daar en wag, basies in die ope? Jep, Choo Choo Charlie. Dit was seker die maklikste eliminasie in die geskiedenis. Een af, nog 'n hele rits om te gaan. En dit wys jou net die massiewe wanbalans hier. Jy het Franklin die jagter gewapen en met 'n plan, en dan het jy die ander wat nog steeds dink dis net 'n speletjie. Met hierdie enorme voordeel mik hy nou na sy volgende teikens, die polisiestasie en die lughawe. En kyk net hoe vinnig gebeur die eliminasies. Zombie Franklin word in die polisiestasie uitgesniffel, gevang. Oogie en Jack se dakvesting word bestorm en hulle albei word uitgeskakel. En op pad weg sien Franklin vir Shiva bo op die oprit en weer die roboseun onder dit, 2 vir die prys van 1. Franklin is soos 'n masjien, ongelooflik doeltreffend. So, die deurslaggewende punt hier is dat die veilige plekke vinnig besig is om op te raak. Die stad voel skielik nie meer so groot nie. Franklin werk metodies deur elke area en die oorblywende spelers het geen idee hoe naby die gevaar regtig is nie. Van die hoogste wolkekrabber tot die industriële hart van die stad. Sommige spelers het gedink die mees ooglopende plekke sal die veiligste wees. Dit, my vriende, was 'n fatale misrekening. En hierdie bygewerkte lys wys net hoe metodies Franklin is. Hy vind Motu by die konstruksieterrein, uitgeskakel. Hy klim na die hoogste gebou in die stad en skakel Pennywise uit, ook uitgeskakel. En laastens spoor hy sy eie gesteelde motor in 'n dorpie op en wie kry hy daar? Die Evil Nun. En net so word nog 3 van die lys afgekrap.
Die soektog lei hom nou na 'n baie bekende plek, sy eie ou verlate huis. Hy sien Chota Beam se motorfiets buite staan. Hy gaan in en ja, daar kry hy vir Beam in die slaapkamer. Maar wag, dis nie al nie. Terwyl hy die res van die huis deursoek, ontdek hy Kamala wat in die kombuis wegkruip, 'n dodelike dubbele fonds. En net so is daar net een speler oor. Die hele stad is skoongemaak, net Granny bly oor. Maar waar op aarde kan sy wees? Die soektog bring Franklin, ironies genoeg, terug na presies waar alles begin het, sy eie buurt. Die einde is hier. Die wenner is op die punt om sy prys op te eis, maar daar is net een laaste speler wat moet val. Franklin soek rondom sy eie huis en daar, weggekruip tussen twee geboue, vind hy haar, die laaste deelnemer. Granny het die klassiese fout gemaak om te naby aan die beginpunt weg te kruip. Met daardie finale eliminasie is die wedstryd verby. Franklin staan alleen. Hy het sy eie dodelike spelletjie oorleef en gewin. En vir sy brutale doeltreffendheid eis hy die uiteindelike prys op. Hy klim in die MC Queen en die brul van daai engine is die klank van oorwinning. Die motor is ongelooflik vinnig, 'n gepaste beloning vir die stad se dodelikste jagter. Dit laat 'n mens wonder, né? As jy in hierdie mal speletjie gegooi was, wat sou jy gedoen het? Sou jy so ver as moontlik gevlug het of sou jy die risiko geneem het om reg onder die jagter se neus weg te kruip? Dink 'n bietjie daaroor.